Goeiedag mense, dit is Christo hier van Sealant. Ons is weer in en om die huis DIY, doen it yourself, hier op Radio Overberg 101.8, jou stasie. Ons gaan vandag in hierdie episode gaan julle 'n paar foto's sien en video's van 'n spitsdak, 'n metaal spitsdak, 'n pitch roof, soos hulle dit sal ook noem. Hy is uit metaal gemaak, so enige projek wat jy het in hierdie opsig, of dit nou stainless steel is, of aluminium is, IBR, corrugated, chrome deck, of dit 'n clip-on board system is, solank die oppervlak van metaal gemaak is dit die stappe om te volg. So, ja, in hierdie episode sal julle sien ons membraan wat verwyder is en membraan wat op was waaroor ons gegaan het. So, die kliënt het membraan so 2 weke voor die tyd opgesit, ons inspeksie gedoen, daar waar dit nie goed was, het ons dit verwyder, en daar waar dit goed gedoen is en stewig was, het ons die rubber sealant oor dit gesit. Ons het skoongemaak, edge primer Supreme van rubber sealant gebruik, 2 lae van dit aangewend. Toe doen ons die skroewe, seams, joints, overlaps, 3 lae soos wat die kan sê van rubber sealant, en toe het ons dit 'n topcoat gegee van 'n luminous UV silver. So ons gaan julle deur hierdie stappe vat. Ja, soos julle kan sien hier by rubber sealant, het jy geen professionele hulp nodig nie, jy kan net die instruksies volg op die kan, en dit is 'n sukses proses. So ja, jy sal sien, ons het die opgeklim, die skoongemaak soos gewoonlik, niks water gebruik nie. Ons het 'n besem gevat, skoongemaak, of jy kan 'n blouer gebruik, en al die stof afblaas, en dit skoon kry. Dan het ons 'n skryper gevat en 'n staalborsel, skoon gekrap en geskaaf op al die dele waar dit te los was, of flaking is soos julle kan sien in hierdie foto net hierso. So ja, het ons daar geskaaf, en die dele wat vas is vas, dit is goed. So ja, skoonmaak en 'n bietjie skaaf, jy hoef jou arm af te werk nie, jy kry net daai eerste loslaag van die roes af. Ons het ook hierdie dak gesplit, jy sal sien, die een kant is grys met die rubber sealant, om die proses te verduidelik. So, ons het die edge primer Supreme halfpad geverf op die dak, en die rubber bo op die nok of die reach van die dak. So jy kan sien hoe hy aan al 2 kante die actual plaat uitvul en seal. Dit is heel wat moeilik met membraan om sulke tipe dele toe te maak. Ons gebruik gewoonlik ook die Max Power Foam. Jy spuit dit in groot glewe in en jy sny dit af. Weereens, dit hang net af van hoe die groot die glewe is. Jy verf altyd die rubber sealant dan op die skroewe, seams, joints en die overlaps. Jy sal sien dis 'n skroef wat heeltemal bedek is, maar hy is heeltemal geseal. So daai skroef kan nooit roes, want die rubber sealant is non-corrosive. Ja, op die platdele van die koorstene sit ons dit, parapet walls, veral enige dele waar daar water kan val en stagneer, daar sal jy die rubber sealant wil aanwend om die koorstene. Jy moet dit dan gewoonlik af enigiets van 200 tot 450 wat jy kan opverf om die band van die koorsteen en terug op die plaat. Dit wys ook in die foto's hoe dit gedoen is. So ja, net 3 lae rubber sealant op die rubber sealant smeer jy aan. Jy moet hom nie dry brush nie, jy smeer hom aan, jy wag 'n uur, laat hy droog word, jy voel aan hom, hy's touch dry, en jy smeer nog 'n laag aan. Jy wag dan weer 'n uur, as hy droog is, kan jy jou laaste laag aanwend, en die proses is klaar.
So, en van daar af sal hy jou 'n 3mm finish gee en hy sal keer binne 48 uur wanneer jy nou enige topcoat wil oorverf op hierdie proses wat jy aangewend het. So ja, die kliënt gekies om die Luminous UV Silver, fantastiese kleur, is 'n chrome uit 'n blik uit. Jy kan dit aanverf, jy kan dit aanrol, jy kan dit aansprei. Ons het in die proses dit aangeverf, 3 laas soos ek kan gesê het ons dit aangeverf. En ja, hy het ongelooflike spread rate, 180 vierkante meter uit 20 liter uit op 'n single coat application. So jy kan nogal heel wat ver gaan en hy gee jou 'n 13 grade verkoeling met 'n 10 jaar waarborg. So ja, hierdie produk sal vir jou vir 10 jaar 'n verkoeling van 13 grade gee binne die gebou. Ons het ook 'n Snow White, ons het heel wat video's van dit al gelaai, wat tot 20 grade verkoeling gee. Dis die heel nuutste produk van Rubber Sealant. Maar die Luminous UV Silver laat jou dak soos 'n splinter nuwe dak lyk of jy nuwe plate vervang het. So dit is 'n ongelooflike mooi 'n finish wat jy kry. So ja, dit is eintlik so maklik soos dit. Ons het die geyser gevat en hom ook net ligtelik afgeskuur, edge primer opgesit en toe die silwer oor hom geverf. So alles lyk nou weer splinternuut bo op die dak. Van hier af het jy 'n 13 jaar waarborg van Rubber Sealant af. No more drips, no more leaks. So die proses is net gevolg deur om die instruksies in die kant te volg. Weer eens geen professionele hulp nodig nie. Jy by die huis kan dit self doen. As jy altyd enige professionele hulp wil nodig het, kan jy altyd op Rubber Sealant gaan kyk. Hulle gaan skakel en hulle kan vir jou ook approved applicators gee wat naby aan jou is en wat die werk vir jou kan doen, as ook Rubber Sealant takke. So julle is welkom om ons te skakel. So ja, enige tipe spitsdak, enige tipe metaal, even as jy nou daar die teels toe wil gaan, die proses is meer dieselfde. Jy moet net al die laste moet jy eenmaak. En jy kan enige topcoat op dit sit en Rubber Sealant het ook Agalas Blue, Avocado, Rustic Red, Storm Grey, Charcoal, Earth. Daar is soveel nuwe kleure ook uit van ander tipe topcoats wat jy kan gebruik, soos hierdie foto's wat jy nou nog kyk. Hierso, weer eens net skoon gemaak, edge primer, jou Dove Grey opgesit, hy behandel die staal en dan begin jy al die dele rubberize, 3 laag, 3mm finish en jy kan enige topcoat van hier af oor hierdie Rubber Sealant verf en die kleur van jou keuse kry. So net daar op wat jy daar sien op die foto is 'n 13 jaar waarborg, daai proses wat gevolg is. En die kleur is om jou kleur te kry wat jy van hou. So ja, hier op Rubber Sealant wil ons net vandag sê baie dankie weer eens vir Overberg radiostasie 101.8 in en om die huis DIY, doen it yourself. Ons vra vandag in die program, hoeveel laag Rubber Sealant moet jy aanwend, aanverf en wat moet die dikte wees van daai 3 laag? Jy kan jou naam sit, jy kan jou nommer sit, tag, Radio Overberg 101.8 op Facebook, asook Rubber Sealant op Facebook. En ja, van hier af sê ons sterkte en almal, ons sal elke week 5 1 liters weggee en die wenners aankondig. Weereens dankie vir al die ondersteuning. 32 Fletcher Straat by Daasdorp. Julle is enige tyd welkom om daar te kom besoek. Professionele hulp kry van die tak af met kwotasies of produk. Julle kan ook online by Takealot, Makro en by Leroy Merlin bestel en hulle laai ook af by jou deur. Hier vir my af Christo Tron, baie dankie.